myself, die beheerliggaam en elke onderwyser wil ons vir elke kind baie geluk sê wat op hierdie video verskyn. Dit het buitengewone harde werk gekos om vanjaar so mooi te presteer. Ons glo en vertrou egter dat ons volgende jaar weer vir u 'n normale prysuitdeling kan bied. Geniet dit saam met ons. Die Doeks-leerder van graad 7 is Edouan Rademan. Jaden Heckler ontvang 'n sertifikaat vir Leerlingraad 2021. Justin Verviers ontvang 'n sertifikaat vir Leerlingraad 2021. Carla van Tonder ontvang 'n sertifikaat vir beste vordering. Stefan Roots ontvang 'n sertifikaat vir cricket vir Siridabi Noord onder 13 A-span. Dylan Nomdo ontvang 'n sertifikaat vir uitstaande akademiese prestasie. Lianka Voigt ontvang 'n sertifikaat vir Leerlingraad 2021 en uitstaande akademiese prestasie. Leandre Hartman ontvang 'n sertifikaat vir Leerlingraad 2021 en uitstaande akademiese prestasie. Carly Pretorius ontvang 'n sertifikaat vir Leerlingraad 2021, uitstaande akademiese prestasie en sy is 'n top 10 leerder van graad 7. Tessa Douwenga ontvang 'n sertifikaat vir Leerlingraad 2021, uitstaande akademiese prestasie en sy is 'n top 10 leerder van graad 7. Zandre da Silva is die hoofseun vir 2021. Hy ontvang ook 'n sertifikaat vir cricket vir Siridabi Noord onder 13 B-span en hy is die waardevolste onder 13 speler van die jaar wat hy deel. Charles Olsen ontvang 'n sertifikaat vir Leerlingraad 2021, cricket vir Siridabi Noord onder 13 A-span, uitstaande akademiese prestasie en hy is top 10 leerder van graad 7. Lemay Jansen van Rensburg ontvang 'n sertifikaat vir redenaars ATKV deelname. Sy is die onderhoofdogter vir 2021, uitstaande akademiese prestasie en sy is 'n top 10 leerder van graad 7. Edouan Rademan ontvang 'n sertifikaat vir Leerlingraad 2021, landloop Vaalrivierspan, uitstaande akademiese prestasie. Hy is 'n top 10 leerder van graad 7 en hy ontvang die volgende vakpryse: tegnologie, wiskunde, natuurwetenskap en ekonomiese en bestuurswetenskap. En hy is die Doeks-leerder van graad 7. Baie geluk aan elke pryswenner. Ek is trots op elkeen se harde werk en toewyding. Ek wil vir elke graad 7A leerder sê, elkeen van julle het hierdie moeilike jaar vol uitdagings met al twee hande aangegryp en van elke uitdaging 'n geleentheid gemaak. Julle is baie spesiaal. Baie sterkte met die hoërskool. Die Here het reeds elkeen se pad beplan. Volg hom in alles wat julle doen. Dan los ek julle vandag met Psalm 91 vers 11. Hy sal sy engele opdrag gee om jou te beskerm waar jy ook al gaan.